Lekker goeiemôre. My eerste keer by Bredasdorp golfbaan. Ja, eerste gat afgeslaan. Tracer het hier opgetel hier, maar ja, net so in die rough beland. En tweede hou in. Gedog hy lê langs die pen, maar hy het so 'n bietjie wind van links, net regs van die pen geland en ja, raai chippie op. Dog is 'n maklike tap en par. Ja, toe gebeur golf. Toe dink ek, right, kom ek probeer dit gou weer van voor af. Want ja, soos die saying gaan, "How to hit your second shot first." So ja, laat ek maar net gegaan het vir die gat. Alright, kom ons kyk gou hoe maklik dit eintlik moet wees. That's it. Alright, op na die volgende. Bietjie scenery van die mooi golfbaan, bietjie voeltjies. Gap wedge gevat. My bal bietjie gestoot. Was nie baie happy met die ou nie. Toe tweede hou in. Nie 'n slegte chippie nie. Ja, daarom 'n putt ingegaan vir par. Die ou kon ek hom seker maak hy's in. Ja, hier is lekker goeie hou. Fucking top it. Daar was manne voor my wat gesê het ek kan maar deur speel, toe dink ek, right. Nou moet ek bietjie vinnig speel. En nie die beste houe gewees nie. Ek het daar onder 'n boom beland en nie my kamera uitgehaal nie. Toe slaan ek my vierde hou oor die green, chip op vir 5. Toe sink ek hom vir 'n bogey, dit was 'n par 5 gewees. En ja, dit is my drie rondes van golf. Enjoy. Stay tuned vir die volgende paar gat.